Goeiedag. Ek sit vandag hier op 'n boot in Engeland op een van die kanale. Dit is eintlik 'n redelike groterige boot. Die boot is omtrent so 60 voet lang. Maar ek is besig om hierdie boot op hierdie kanale te stuur met 'n klein roertjie van omtrent so 'n meter of wat. En 'n mens kan eintlik hierdie groot boot beheer net deur hierdie stuurstang van links na regs te beweeg. Laat my dink aan 'n gedeelte in die Bybel wat ook praat van 'n skip se roer. Dis 'n gedeelte in Jakobus 3. Gedeelte wat praat daarvan dat 'n kaptein van 'n skip 'n groot skip kan beheer met 'n klein roer. Dan word daar gepraat van 'n stang in 'n perd se bek. Hoe 'n mens met so 'n klein artikeltjie 'n groot perd onder beheer kan kry. Dan sê hy hoe 'n klein vuurtjie 'n groot veldbrand kan veroorsaak. Dan gebruik hy die voorbeeld van 'n tong. 'N Mens se tong wat maar 'n klein liggaamsdeeltjie is, maar baie skade kan aan. Dieselfde tong prys jy God en loof jy hom. Dieselfde tong aanbid jy hom, maar ook met dieselfde tong vloek 'n mens, skel 'n mens, versprei 'n mens kinderstories. En so kan 'n mens met die tong wat jy gebruik baie skade aanrig met jou verhoudings. Verhoudings met jou familie, met jou vriende, met jou kollegas by die werk. So 'n mens met jou tong reg gebruik. Ek het 'n paar Bybelstudies terug gepraat oor woorde wat soos dolksteke kan wees. Maar 'n mens se tong het baie mag. 'N Mens moet met jou tong iets van Christus se liefde oordra. Jou tong is eintlik die fontein van jou hart. Dit sê eintlik vir mense wat in jou hart aangaan. Daarom moet 'n mens jou tong reg gebruik. 'N Mens se tong moet eintlik God se liefde versprei. So staan daar in die gedeelte dat 'n olyfboom nie vye kan dra. 'N Christen se tong moet iets weerspieël van Christus se liefde. Liefde wat bereid is om te vergewe. Liefde wat bereid is om deur die tong wat 'n magtige wapen is, Christus se liefde te kan versprei. Mag jy jou liggaam, jou verhoudings met jou tong in die regte rigting stuur. Tot volgende week.